Hey. Right, kom ons kyk gou-gou na hoe jy staan en mik. Jy moet vir jouself jou eie comfort zone kry. Jy kan enige manier skiet en dit help nie jy skiet volgens 'n ander om te probeer soos hy skiet nie. Jy moet vir jouself daai gemak skep. Byvoorbeeld, daar's 'n literbottel daar wat hang in die dingesbak, maar wat jy basically moet doen is, ek kan in posisie skiet. Daar's hy. Daar's hy. Dan kan ek ook byvoorbeeld, so ver as wat ek daai rek kan trek, kan ek skiet. So ek het nie vir my 'n gemakzonetjie van elke keer op dieselfde manier nie. Jy moet gemaklik raak met jou ketty. Nie met die omgewing om jou nie. Konsentreer op wat jou bandlengte is. Hier is hy nou. Dis nou sommer in 'n kort rol. So, wat jy moet doen is, jy kan byvoorbeeld, al wat jy moet doen, die belangrikste ding wat jy moet doen is, het jy jou kop so, enige manier wat jy hom hou, moet jy vir jou 'n vrye roetetjie skep vir jou hand die oomblik wat jy release. Alright. Kom ons sê jy staan en jy wil nou so skiet. Jy gaan jouself obviously in die gesig slaan met die hand. Iets gaan nie in die pad kom, afhangende van hoe dik jou bande is. Bande speel die belangrikste rol. Daar is bande rekords uit, video's en so aan wat jy daar kan kyk. Op hierdie stadium gebruik ons 'n 18 met 'n 10 en 'n 12 en tot 'n 14 wat baie gemaklik is. Want onthou, hoe meer strain jy op hierdie rek sit, hoe meer negatiewe effek het jy vorentoe en natuurlik agtertoe. Jy dit 'n teenoorgestelde effek. As jou bande lig genoeg is, ek het dit bewys op die video's dat jy met daai band met 'n 8 mm bolbearing 350 plus voet per sekonde kan skiet. Maar onthou net een ding, ek en jy skiet nie dieselfde nie. Jy moet konsentreer hoe jy jou band kan gebruik produktief genoeg vir jouself om te sê, right, ek het 'n plat traject. As jy jou bolbearing sien trek en hy maak so, het jy nie jou full potential gebruik nie. Dan sny jy hom korter tot jy dit kry met basically dit. By my is 'n band nie se lengte is vir my van geen kardinale belang nie. Jy gaan basically, as dit jou ankerpunt is, soek jy dit. 2 tot 4 duim. Dis wat jy wil hê. Want as jy tot op 'n dead end trek op daai ding, dan sit jy te veel strain op daai band, dan breek hy makliker. Hierdie bande is die beste bande. Onthou net, wat jy doen is dit. As jy jou kop effens vorentoe buig, ek is nou nie gemaak vir hierdie gemanoeuvreer en daai goeders nie. Jy vat hom net, jy trek hom gemaklik. Wat gebeur is, hier's nou niks hier agterin nie. Maar jou lyn, as ek so met my oog afkyk ondertoe, lê daai twee bande presies in lyn. Sien jy hom? Ja. En dan die ander ding is, maak nie saak watter angle jy staan nie. As jy dit staan of wat ook al jy doen, hierdie bande moet, as ek dis nou 'n ander manier. Maar dis nou nie vir my comfortable nie. Bly weg van hierdie metode van hierso so reguit staan en mik. Jy moet jou kop effens kry dat jy in lyn kan kom presies met jou band hoe hy moet staan. Vat byvoorbeeld 'n deurkusyn, dan sit jy in die aand en jy sit terwyl jy TV kyk, trek hom net so op. Jy kom later in daai motion dat as jy jou ketty optrek, jy trek hom op, dan is hy spot on. Dan is hy spot on. En wat belangrik is, jou band sizes. Maar ek gaan nie nou oor dit praat nie. Onthou wat ek jou nou gesê het. As jy nie comfortable is nie, dan bel jy my 082 506 7267. Ek sal jou guide, ek sal jou help. Ons het nie 'n probleem nie. Marius is vir backup. Ons is altyd online. Geniet hom.